Kom staan saam met ons, ons het 'n belydenis wat ons opsê. Ons het ons belydenis effens aangepas vir hierdie reeks. Chris, daar is die belydenis. Chris sit hom vir ons daar so op die bord. Kom sê agter my aan. Kom bely saam met my vanmôre. Ek is 'n soldaat van Christus. Op my pos sal ek bly staan. Onstuitbaar in my geloof. En geanker in die woord. Met my hart glo ek en met my mond bely ek dat Jesus die Here is. Amen. En net in geval jy wonder of jy met jou hart eerste bely of in jou hart eerste glo en met jou mond bely. Prys die Here. Weet julle, is belangrik dat ons belydenisse het. Van die vroeë kerk se tyd af was daar belydenisse gewees, want Christene moet hulself herinner aan dit wat belangrik is in die lewe. Anders kan ons aandag afgetrek word deur alles wat om ons aangaan. Hierdie is die dinge wat belangrik is. Ek onthou nie weer, maar een van die dinge wat ek baie geniet het, was wanneer ons met wapens gewerk het. En een van die goed wat jy moes doen, is jy moes 'n R4 of 'n R5 in ons geval, moes jy baie vinnig uit mekaar kon haal en weer aan mekaar sit. Jy moes dit nie net vinnig kon doen, jy moes dit akkuraat kon doen. Die regte ding moes op die regte plek gaan, né? Jy moes die wapen met vernuf kon hanteer. Nou verbeel jou 'n soldaat haal 'n geweer uit mekaar uit, hy sit hom weer aan mekaar, en hy sien hier is 'n gat, hier is 'n spasie waar iets moet inkom. En hy tel 'n stuk yster op. En die gat is toe nou vir die magasyn. Kom ons sê dis die magasyn se spasie wat daar is. En hy tel 'n stuk yster op wat nie 'n magasyn is nie. Né? Nee? En hy sê vir homself, hierdie is 'n magasyn. Dit is 'n magasyn. Ek bely dat dit 'n magasyn is. En hy druk hom hier in hierdie spasie in en hy kry homselfs miskien op 'n manier om daar vas te sit. Gaan daardie wapen werk? Nee, maak dit saak hoe hard hy glo dis 'n magasyn gewees. Nee, hy moet dit akkuraat kan doen. Dit help nie hy probeer vir homself oortuig van iets wat nie waar is nie. As hy dit sou doen, sal hy vind dat wanneer die skote begin klap, daardie wapen hom nie net nie gaan help nie, maar kans is baie goed dat dit hom sy lewe kan kos. Nou net so as soldate van die Here Jesus Christus moet ons hierdie woord met vernuf hanteer. Ons moet hierdie woord met vernuf hanteer en wanneer ons praat van Bybelinterpretasie of Bybelstudie, dan is ons in 'n sin besig om die woord uit mekaar te haal en weer aan mekaar te sit. En daardie proses moet ons doen sodat ons by die waarheid kan uitkom. Dit help nie ons kom tot 'n verkeerde slotsom in ons Bybelstudie en ons ontleding van die woord, maar ons probeer onsself oortuig van iets nie. Dit gaan ons nie help nie. Broer en suster, as ek en jy die verkeerde ding glo, maak dit nie saak hoe hard ons dit glo nie. Dit gaan nie werk nie. Ons het 'n verantwoordelikheid om by die waarheid van God se woord uit te kom. En dit is wat ons doen hier in hierdie reeks. In hierdie reeks kyk ons na die wapenrusting soos Paulus dit beskryf in Efesiërs 6 en ons wil by die waarheid uitkom. Ons wil sien wat het Paulus werklik bedoel met dit wat hy hier gesê het. Want slegs die waarheid gaan ons vrymaak. Slegs die waarheid is 'n wapen in ons hand. Slegs die waarheid gaan werk in ons lewens. Kom ons sluit die oë. Here, dankie vir u liefde en genade. Dankie Here vir u woord wat u vir ons gee en Here ook vir u gees wat die woord vir ons uitlê. Ek vra vanmôre dat dit wat die mense sal hoor sal nie my stem wees nie, maar u stem. Dat dit wat vanoggend van hierdie kansel af uitgaan, Here, sal die waarheid wees omdat dit u woord is en nie myne nie. Loof en prys u. Amen. Amen. Blaai asseblief in jou Bybel saam met my na Efesiërs 6. Ons lees van vers 10 af. Ek het wapenwerk baie geniet, maar ek moet vir julle sê, ek het gesukkel om wakker te bly in weermaglesings, hoor. Jo, kyk, hierdie ouens was gekies gewees oor hulle baie push-ups wat hulle seker kon doen, definitief nie vir hulle vernuf, jy weet, in 'n klaskamer nie. So,
probeer wakker bly, asseblief. Nou nie 'n troep trek op my nie. Efesiërs 6, ons lees van vers 10 af. Verder nog dit. Soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly ondanks die listige aanslae van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos. Toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan die voete. Daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees, dit is die woord van God. Doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die gees. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Ons gaan net tot daar lees. Ons ken hierdie gedeelte, die wapenrusting, soos Paulus dit aan ons beskryf. Interessant hoeveel keer hy sê, bly op julle poste, né? Bly op jou pos, bly op jou pos, bly dan op jou pos. Dit is die doel van die wapenrusting, is sodat ons op ons pos kan bly. Nou, die eerste stuk van die wapenrusting wat Paulus daar noem, en dit is die stuk wat ons vanoggend na gaan kyk, is die gordel van waarheid. Hy sê die gordel van waarheid, daar in vers 14, toegerus by die waarheid as gordel om julle heupe. Een van die belangrikste reëls van Bybelinterpretasie is dat jy altyd jouself moet afvra, wat het die oorspronklike lesers, wat het hulle verstaan aan wat hier geskryf is? So ons moet onsself in die Efesiërs se skoene plaas en vir onsself afvra, wat bedoel Paulus met gordel? Noem heel eenvoudig, wat is 'n gordel? Wel, ek het 'n gordel aan, daar is hy, en die doel van hierdie gordel is om te keer dat my broek afval. En ek is seker, as 'n ou hard probeer, kan jy preek daaroor maak, maar ek sal nie graag wil nie. Maar dis 'n gordel en dis sy werk, ok? Jy kry ook 'n veiligheidsgordel. Die ouens wat op konstruksieterreine werk, daar hoog op die stellasies, hy het so, hulle noem het 'n monkey chain, hy het so 'n gordel om sy middel en hy maak hom vas aan die stellasie en sou hy gly en val, dan sal dit verhoed dat hy hom doodval, né? En ek dink jy kan daaroor ook seker 'n preek doen. Derde soort gordel, miskien as jy 'n Engelse Bybel het, sal jou Bybel sê girdle. Girdle. Nee, girdled with the truth. Nou, a girdle is so 'n breë band wat om jou middel gaan. Hy trek jou rug in en jou maag trek hy ook in. Jy gebruik hom vir gesondheidsredes of wat ook al, miskien net om mader te lyk. Nee, maar as Engelse Bybels vir daardie woord gebruik. Of miskien as ek sê gordel, dink jy aan een van daai plastiek modebelde uit die 80's. Ja, julle kan lag, ek weet daar's nog 'n kas of twee met een in, né? So 'n breë neon pink plastiek belt wat hier om die middel gaan met so groot bakkel. Meisies het in die 80's sulke groot hemde gedra, dan het hierdie belt gebruik om die hemd by mekaar te trek, né? Kom ons kyk wie knik. Nie jy nie, Charles. Okay. Al hierdie is gordels. En tog moet ons onsself afvra, wat is die gordel wat Paulus van praat? Wel, die beeld wat Paulus vir die Efesiërs gee om sy punt te maak is die beeld van 'n Romeinse soldaat. So, Chris, as jy daar op die bord vir ons 'n prentjie kan wys, as jy vir ons 'n foto kan opsit van die Romeinse soldaat. Druk die knoppie, Chris. Chris, het jy 'n prentjie van 'n Romeinse soldaat? Julle gaan nou 'n Romeinse soldaat sien. Dit kan enige oomblik gebeur moontlik. OK, terwyl Chris hom soek. Daar is hy. Dankie julle. OK, daar's die Romeinse soldaat. Nou goed, julle sal nou van ver af nie baie mooi kan sien nie, maar jy kan sien hy het 'n helm op.
Dan sal jy sien hier om sy middel het hy die borsharnas, is van staalplate gemaakt en die borsharnas was voor en achter. Ons gaan later in die reeks daarna kyk, die lorica segmentata in Latijns, die borsharnas. Jy sal sien in sy rechterhand het hy een spies, daar is nie een swaard nie, dis een spies. Aan sy voete is daar skoene, by sy linkerhand is die skild. En as jy mooi kyk sal jy sien sy swaard hang op sy rechter heup. Kan jy dit sien? Daar hang sy swaard op sy rechter heup, en jy kan het ook nou nie baie mooi sien nie, maar die swaard is nie vas aan die gordel nie, hoor. Daai swaard hang aan 'n belkie, wat hier oor die soldaat se skouer gegaan het. En dan voor sy uniform, sien jy 'n ding wat lyk soos 'n leer voorskoot, wat in repe gesny is. Lyk soos 'n leer voorskoot, hy is in repe gesny, en hy het sulke geel koper munte, lyk dit, wat daaraan hang. Daardie is die soldaat se gordel. Daardie leer voorskoot wat hy dra, is die soldaatse gordel, en dit is die enigste gordel, wat die Romeinse soldaat gedra het. So ons weet, dit is waarvan Paulus praat. Nou goed, daardie gordel het 'n ceremoniële dolk gehad op die linkerheup, daardie dolk is nie meer, is nie vir beklein nie, dis net ceremonieel, dis net vir die mooi. Okay? Nou goed, nou as ons kyk na hierdie soldaat, dan is daar iets wat ek vir julle moet sê. Twee van die stikke van daardie wapenrusting het die soldaat altyd by hom gehad. Altyd. Of hy aan diens was of nie, of hy besig was om te beklei of nie, of hy wag gestaan het en of hy nou saam met sy vrou gaan uit eet het en sy kinders gaan piknik het, die soldaat het permanent twee dele van daardie wapenrusting by hom gehad. Dit was die skild en die gordel. Nie die swaard nie, nie die helm nie, die skild en die gordel. Maar die gordel het nie sy broek opgehou nie, want hy het nie 'n broek gehad nie. Die gordel was nie daar om sy swaard aan te hang nie, want sy swaard het aan 'n ander strep gehang. Die gordel het vir hom geen beskerming gebied nie. Om die waarheid te sê, ouens wat weet, sê vir my, dat daardie gordel dit vir die soldaat partykeer baie moeilik gemaak het, om te hardloop. Daardie gordel bied geen beskerming aan daai soldaat nie. En tog het hy hom permanent aan hom gedra. Of hy nou sy siviele klere gedra het, of sy uniform, maak nie saak nie, hy het altyd daardie gordel gedra. Hoekom? Daardie gordel het net een doel gehad. Was nie vir beskerming nie, was nie om sy wapens aan te hang nie. Die doel van daardie gordel, in Latijns word het genoem singulum militare, en die doel van daardie gordel was om die soldaatse rang aan te dek. Dus hoe kom ek nou vandag my strepe aan het, hoor? Dis nie om julle te intimideer nie. Dis om die punt te maak. Daardie gordel is precies wat hierdie is. Dit het die soldaatse rang aangedui. Daardie gordel het vir almal gewys, hierdie is 'n soldaat van die koning. Hierdie is 'n gesant van die koning. As jy aan hom raak, raak jy aan die koning. En sy gesag is as volg. So wanneer daardie soldaat in die straat geloop het met sy kinders, en hy daai gordel aangehad het, almal geweet, daar gaan 'n soldaat. Hy het die mag van die Romeinse Ryk agter hom. Dit het sy gesag aangedui. Interessant, nê? Die gesag van die Romeinse soldaat was nie gesetel in homself nie, maar in daardie gordel. En dis kom homself saam met sy siviele klere aangetrek het. Want as hy nie die gordel aangehad het nie, het hy nie gesag gehad nie. Hy het slegs gesag gehad wanneer hy daai aangesit het. En Paulus praat van ons gordel as die gordel van die waarheid. Gordel van die waarheid. Nou goed, soldaat se rang, dui sy gesag en die gesag van 'n soldaat is gesetel in sy rang, nie in homself nie. As jy nou in die weermag vat, die van ons wat in die weermag was, julle sal onthou, hulle drill dit by jou in. Jy salieer nie 'n mens nie, jy salieer 'n rang. Kaptein is 'n hoër rang as korporaal. So wanneer 'n kaptein verby my stap, dan salieer ek. Of ek nou dink die persoon wat die rang dra is slim, en of ek dink hy's dom, of ek dink hy's 'n goeie kaptein, of ek dink hy's 'n slegte kaptein, dit is irrelevant. Dit is irrelevant. Want ek salieer nie vir hom nie, ek salieer die rang. Want die gesag is gesetel in die rang.
wanneer die rang een bevel gee, het jy nie 'n keuse nie, jy gehoorsaam die bevel. Of jy nou dink dis 'n goeie bevel of nie, is irrelevant. Dit is gesag wat deur die rang uitgevoer word. Op die raamwerke nommer 1, ware geestelike gesag. Ware geestelike gesag, nommer 1, is nie gesetel in onsself nie, maar in die woord. Ware geestelike gesag is nie gesetel in onsself nie, maar in die woord, of, as jy nie so klein kan skryf nie, kan jy ook net skryf, ware geestelike gesag is gesetel in die woord. Ons as Christene se gesag is nie in onsself nie, maar in die woord van God. Johannes 17 vers 17 bid Jesus tot die Vader en hy sê, Vader, laat hulle die gelowiges aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. So ons praat van die woord van God. Paulus sê, ons gordel is die woord van God. Dit wat ons gesag is as Christene, as soldate van die Here, is nie ons self nie, maar die woord van die Here. Wat is gesag? Gesag is die vermoë of die mag om bevele te gee. Gesag is die vermoë of die mag om bevele te gee. 'N kaptein mag sekere bevele gee en jy moet hulle gehoorsaam. Dis wat gesag is. En Paulus sê ons gesag is die woord van God. In ander woorde, die woord van God maak ons reëls. Die woord van God bepaal hoe ons wat ons doen. Nou ek wil vir julle sê, die gesag waarmee ek as prediker praat van hierdie kansel af, is ooreenkomstig met die woord van God wat ek bring. Wanneer ek die woord van God bied, wanneer ek die woord van God uitlê, dan dra daar die woord gesag. Dit is wat jou lewe verander, die woord van God. Maar sou ek hier voor staan en vir julle my opinie gee, my persoonlike filosofie, dit wat ek dink hoe dinge moet wees, dan dra dit nie ware geestelike gesag nie. Dis net my opinie. Ek hoop dit kan vir jou miskien tot waarde wees. Ek het daarom, jy weet, 'n bietjie lewensondervinding. Maar daar is nie ware geestelike gesag in my en my opinies en my ervarings en my sienswyse nie. Die enigste ware geestelike gesag is in die woord van God. Ek sit hier voor, sondag na sondag, dan hoor ek die woord wat Dominee Johan bring, Dominee Chris, Dr. Rudy, Dominee Rickert. Ek hoor die woord van God wat van hierdie kansel afkom, en weet julle, dit sny my in my hart. Ek voel hoe die Here my op my sonde wys. Ek voel hoe die Here my wys op goed in my lewe wat nog moet verander. Ek ervaar dit. Dit is een van die redes hoekom ek, weet jy, in die eerste diens wat ek in hierdie kerk was, het ek gesit daar, so in die middel agter. En halfpad deur Dominee Johan se preek, het dit vir my gevoel, ek bloei by die deur uit, soos die woord na hart uit mekaar sny. Toe weet ek, hier is die kerk vir my, want hier gaan ek groei. En ek ervaar dit, ek ervaar hoe die Here my bemoedig, ek ervaar hoe die Here my opbou, hoe ek leer, en alles deur die woord van God. En ek is seker dis vir julle ook so, nê? Anders sou julle nie wees nie. En wanneer ek preek, dan is dit werklik my gebed, dat jy geseën sal wees, dat die Here jou sal aanraak, dat die Here jou sal bemoedig, uitdaag, opbou. En ek probeer dit so verpak, dat dit daarom interessant is om na te luister. Kyk, jy kan die waarheid kry in 'n verpakking wat moeilik is om na te luister. Dit is my gebed, ek probeer werklik om 'n boodskap te bring op 'n manier wat, jy weet, jy dit wil hoor. Maar sou jy geseën wees, sou jy ervaar hoe die Here jou aanraak, mag jy nooit by daai deur uitstap en sê, joh, daai Alex is daarom wonderlik nie. Joh, was daar maar 100 van hom in die Kaap nie. Nee? Want dit wat jou lewe verander, dit wat die gesag in jou lewe uitoefen, is nie ek nie. Dis nie ek nie. Dis die woord van God. En hierdie gemeente groei. Ons bou hierdie gemeente in die Here se naam. En weet julle, hy groei nie omdat ons so smart en slim is nie. Hy groei omdat hierdie die Here se werk is. En slegs in God se woord wat uitgaan, is ware geestelike gesag.
een van die tekens van een sekte, een van die tekens van een sekte, is dat hulle leiers vir hulself mag toeëien, apart van die woord van God. Het is een van die uitstaande kenmerkte van een sekte. Ja, die woord sê dit, maar ons sê dit, en ons woord dra ook gesag. Om die waarheid te sê, ons woord dra meer gesag. En dis waar sektes vandaan kom, want hulle gee vir hulle self geestelike mag, wat die Bybel nie vir hulle gee nie. Blaai asseblief in jou Bybel saam na 2 Timoteus 3:16. 2 Timoteus 3:16. Ek wil hê ons moet vlugtig kyk na wat die woord van God in ons lewens doen. 2 Timoteus 3:16. Paulus skryf aan die jong predikant Timoteus en hy sê vir hom die volgende. Hy sê die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, om dwaling te bestry, om verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. Hoekom? Sodat die man en vrou wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Dit is wat die woord van God in jou en my lewe doen. Die woord van God skep in ons 'n regte lewenswyse. Bestry dwaalheid, leer vir ons, bou ons op. Dis die woord van God wat dit doen, want die woord van God het ware gesag. Daardie persoon wat sê ja, die Bybel sê dit, maar ek het 'n meer beiderwetse opinie hieroor. Ons moet daarom soos moderne mense ook, jy weet, hieroor dink. Daai is valse gesag. Daai is nie ware geestelike gesag nie. Ek het nou die dag staan en praat ek met 'n ouer dame en ek praat met haar en ek sê vir haar, ek praat oor die Bybel, ek praat oor die woord. En ek was geskok geweest toe sy vir my sê, ja, maar weet jy, ons as Afrikaner Christen is daarom heeltemal te Bybel vas. Ek dacht ek het verkeerd gehoor, ek dacht sy dalk bedoel, ons is nie Bybel vas genoeg nie. Ek sê, skies dan nie. Sy sê, ja, weet jy, ons moet daarom bietjie modern ook oor hierdie dinge begin dink. En jylle sal dit al hoe meer en meer dalk hoor, van mense wat dink hierdie boek is oudmodies, it's outdated, daar is nuwe beter maniere om goed te benader. Broer en sister, daar is nie nuwe beter maniere om goed te benader as hierdie woord nie. Kyk hoe lyk die wêreld daar buite, van nuwe moderne beter maniere om dinge te benader. Die woord van God is ware geestelike gesag. Nommer 2 op die raamwerke, ware geestelike gesag kan nie teëgestaan word nie. Ware geestelike gesag kan nie teëgestaan word nie. Wat is die gesag van die woord? Ons het 'n sê ding in die besigheidswêreld, ek is seker julle ken dit ook. As ons wil weet watter pos iemand in 'n firma bekleed, dan sal ons vra waar is hierdie ou op die food chain, né? Waar is hy op hierdie leer, laat ek weet hoe ek hom moet benader. Nou, op dieselfde manier kan ons met respek vra, waar is die woord van God op die food chain van gesag? Wat se gesag dra die woord van God? Is daar menslike gesag wat hoër is? Is daar kerklike gesag wat hoër is? Ag, ek is so bemoedig, iemand het nee gesê, prys die Here. Die antwoord is nee. Jy slaag die toets, suster. Psalm 138 vers 2. Hoor wat sê Psalm 138 vers 2. Psalmdigter skryf en sê, ek wil na u heilige tempel toe buig en u naam roem om u liefde en trou, want u het u naam en u woord bo alles gestel. U het u naam en u woord bo alles gestel. Die Hebreeus sê letterlik, Here, u het u naam en u woord saam verhef bo alles. Bo alles. Die woord van God is op dieselfde gesagsvlak as God se naam, in ander woorde as God se wese self. God en sy woord kan nie geskei word nie. In die begin was die woord, en die woord was met God, en die woord was God. Jesus Christus self word beskryf as die woord.
En ek wil vir jou sê, broer en sister, die manier hoe ons die gesag van die woord aanvaar of teestaan, is hoe ons die gesag van die Heere Jesus Christus self aanvaar of teestaan. Want God en sy woord kan nie geskei word nie. Ons gee nie aan die woord gesag, wanneer ons daarna luister en ontneem die woord van gesag, wanneer ons dit teestaan nie. Die woordse gesag is absoluut. Nou goed, ons kan onsself probeer verset teen daardie gesag. Ons kan sê, ja, dis wat die woord sê, maar ek gaan dit doen. Dan is ons net soos die ou met die magazijn, of kammer magazijn, nee? As ek en jy onsself verset teen die woord van God, is ons soos daardie ou wat 'n ding maak pas waar hy nie hoort nie, en dan vir onsself flous en dink dit gaan werk. Dit gaan nie werk nie. Dit maak nie saak hoe hard jy dit glo nie. Ek het 'n vriend, ek praat met hom oor die Here en hy wil niks weet nie. En ek kan hoor in die argument wat hy vir my gee, dat hy in sy hart weet daar's 'n God, hy weet hy gaan voor daardie God se troon eendag staan, maar hy dink dat as sy argument net goed genoeg is, dan gaan die Here moet verstaan. Ek kan hoor, hy het 'n hele argument wat hy opgelaan het. Hy dink, as sy argument net goed genoeg is, dan sal die Here verstaan. Nee, net die waarheid sal werk. In tye van oorlog, as 'n offisier 'n wettige bevel gee aan 'n soldaat, en die soldaat weier om daardie opdrag uit te voer, dan word daar 'n hofsaak gehou, partykeer nie eers 'n hofsaak nie, en daardie soldaat word tereggestel. Nee, Jon? Daardie soldaat kan tereggestel word net daar, as hy die wettige gesag weier om te gehoorsaam. Ek het 'n storie gelees, ek is baie lief vir militêre geskiedenis, en ek het 'n spesifieke storie gelees van 'n geveg in die Eerste Wêreldoorlog, waar die offisier vir die soldate gesê het om uit die loopgraaf te klim en te hardloop, en een soldaat het geweier, want die bomme het hier gereën om hulle. En die offisier het sy pistool uitgehaal, hom oorgehaal en die soldaat doodgeskiet. En dit was gebruik as 'n voorbeeld van hoe ons, jy weet, gesag uitoefen in die weermag daai tyd. Nou goed, ons doen dit nou nie meer so nie, maar die beginsel is duidelik. Jy veronagsaam wettige gesag en raai wie gaan tweede kom? Nie die gesag nie. Net so met die woord van God. Ons kan nie wettige gesag teestaan nie. Niemand kan die wettige gesag, die ware gesag van die woord van God teestaan en dink hy gaan wen nie. Ons moet ons knie buig. Alles moet die knie buig voor die woord van God. Want weet jy, dis die duiwelse plan met jou en my. Die duiwel het net een plan. En ek gaan nou vir julle sê wat dit is. Julle weet wat die duiwelse plan is. Duiwel het net een plan, hoor, hy is nie kreatief nie. God is kreatief, die duiwel is nie kreatief nie. Ek wil dit net vir jou sê. Hy het net een plan en dwars deur die Bybel sien jy dieselfde plan oor en oor en oor en oor en oor wat hy uitoefen. En sy plan is dit. Sy plan is om jou te kry om die ware gesag van die woord te veronagsaam. Dis al, baie eenvoudig. Die duiwel wil hê jy moet nie doen wat God wil hê jy moet doen nie. Die duiwel wil hê jy moet doen wat hy wil hê jy moet doen. En hy doen dit deur valse gesag uit te oefen. Op die raamwerke, nommer 3. Ware geestelike gesag triomfeer oor valse gesag. Ware geestelike gesag triomfeer oor valse gesag. Vyandse plan is om valse gesag te gebruik om ons te kry om hom te gehoorsaam. Sien, aan die een kant het ons ware gesag, aan die ander kant het ons valse gesag. Ek was 'n korporaal in die weermag. Janine, kom help my gou toe. Janine, kom. Kom, sergeant. Jesus, hoe het ek gedroom om 'n sergeant so rond te kan jaag in my lewe. Kyk, ek was 'n korporaal, dis wat hierdie twee strepe op my arm beteken. En dit het aan my sekere gesag gegee. Daar was sekere goed wat ek kon doen, wat ek mag gedoen het. En wanneer ek daardie gesag uitgeoefen het, dan kon ek verseker wees, ek het die hele weermag agter my, né? Want ek was 'n korporaal, ek was 'n korporaal van die weermag. Maar, sê nou,
Ek het vir my 'n stel van hierdie in die hande gekry, soos ek gedoen het vanmôre. Nou die wat nie weet nie, hierdie is kapteinrange. OK? So die food chain gaan so. Skutter, onderkopperaal, kopperaal, sersant, stafsersant, tweede sammejoor, eerste sammejoor, tweede luitenant, eerste luitenant, kaptein. OK? Majoor, kommandant, kolonel en so voorts. So julle kan sien, ek het so pas 'n vet promotion gekry, né? Ek het vir julle gesê ek het 'n plan. Nou right, so kom ons sê nou ek het vir my 'n stel van hierdie in die hande gekry en ek stap daar by 'n weermagbasis in. Lyk ek soos 'n kaptein? Right, ek kan tot loop soos 'n kaptein, okay? En loop op die basis in en ek begin die ouens rondorder. Sommige sersante en enige ding, hulle moet nou maak wat ek sê. Maak koffie, doen dit. Jy lyk nie mooi nie, skoene is nie gepolish nie, doen 20 push-ups. Gaan hulle doen wat ek sê? Ja, hoekom? Want ek lyk soos 'n kaptein. Maar is ek 'n kaptein? Nee. Hierdie kopperaalstrepe is ware gesag. Hierdie is valse gesag. Dit lyk soos gesag, maar dit is nie. En al wat ek kan doen op daardie weermagbasis is rondloop en vir mense lieg en hoop hulle val daarvoor. En dis presies wat die duiwel met jou en my doen. Hy loop rond en lieg en hoop ons gaan val daarvoor. Broer en suster, die duiwel het nie ware geestelike gesag nie. Die duiwel kan jou nie maak enige iets doen nie. Al wat hy kan doen is vir jou lieg en hoop jy val daarvoor. Dis presies wat hy met Eva gedoen het en met Adam gedoen het. Wat het hy met Adam en Eva gedoen? Hy het hulle nie gemaak iets doen nie. Hy het net vir haar gelieg. Het God regtig dit vir jou gesê? En toe die twyfel gesaai is in Eva se hart, toe seel hy die deal en sê van nee, die Here praat nie die waarheid nie. God wil nie hê jy moet die vrug eet nie, want dan gaan jy net soos hy wees. Hy lieg vir haar en hoop sy gaan val daarvoor. En sy doen. En net so kan jy deur die Bybel gaan kyk na al die sonde wat mense gepleeg het. Dit was dieselfde plan. Broer en suster, daar's net een plan wat hy het. Hy lieg en hoop ons gaan val daarvoor. Blaai asseblief in jou Bybel saam met my na Johannes 8. Die Bybel sê, die duiwel gaan rond. Sê vir my, die duiwel gaan rond. Sê dit, hy is 'n brullende leeu. Nee, dit sê hy gaan rond. Soos 'n brullende leeu. Hy lyk soos 'n brullende leeu. Hy klink soos 'n brullende leeu. Hy's 'n leenaar. Johannes 8:44. Die Here praat met die Fariseërs. Hy val hulle aan oor hulle skynheiligheid en goddeloosheid en hoor wat sê hy vir hulle. Hy sê vir hulle: "Julle is kinders van die duiwel." Letterlik daar vyand is die woord wat gebruik word. Julle is kinders van die vyand. En julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Sê die Here daar, julle doen wat hy julle maak doen. Wat hy wil hê julle moet doen. Hy was van die begin af 'n moordenaar. Kyk mooi, en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Weereens, twee kante, die kant van die waarheid en die kant van die leuen. Wanneer hy leentaal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leenaar en die vader van die leen. Die Here Jesus kontrasteer hierso ware geestelike gesag en valse geestelike gesag. Hierdie een is die woord van God. Johannes 17:17. U woord is waarheid. Die duiwelse gesag is valse gesag. Dis 'n leen, dit is nie waar nie. Want daar is geen waarheid in hom nie. Die duiwel se enigste mag is om vir jou en my te lieg en te hoop ons val daarvoor. Broer en suster,
En hierdie stryd waarin ons gewikkel is, is daar baie stemme. Daar is baie stemme, daar is baie mense wat baie dinge sê. Maar ek en jy het 'n verantwoordelikheid om by die waarheid uit te kom. Ons moet hierdie geweer van ons, hierdie wapen van ons, moet ons hanteer met vernuf. Dit is hoekom ons Bybelstudieboekie skryf, dit is hoekom ons vir jou aanmoedig om by 'n Bybelstudiegroep aan te sluit. Sodat jy kan leer hoe om hierdie wapen te hanteer, uit mekaar te haal, aan mekaar te sit, sodat jy by die waarheid kan uitkom van God se woord, want dit is slegs die waarheid wat ons gaan help. Kom ons hou ons oë oop. Kom ons hou ons ore oop. Kom ons bly staan op die gesag van die woord van God. Kom ons hou hierdie woord voor as ons gesag. Ons roem nie in onsself nie. Ons maak nie reëls nie. Ons roem in die Here Jesus Christus en laat sy woord toe om die reëls te maak. Wanneer ek met iemand praat oor sy siel, is dit die woord van God wat my die reg gee om met hom te praat. Ek sê nie vir hom, jy moet smart wees soos ek nie. Ek sê vir hom, dis wat die woord van God sê. Daarin lê jou gesag as 'n soldaat. Ek wil vir jou sê, jy hoef nie slim argumente aan mekaar te kan sit om die leuen teë te staan nie. Hou die woord van God voor en die waarheid sal seëvier. Elkeen van ons het so 'n groen blaadjie gekry. Ons gaan nou, gaan ons die video weer kyk, die belydenis video wat hierso op staan. En ek wil hê soos ons dit kyk, wil ek vir jou vra, maak 'n gebedsaak daarvan. Maak 'n gebedsaak daarvan. En as jy voel, jy's in. As jy besef, die Here roep jou op tot hierdie stryd saam met ons, dan wil ek jou aanmoedig, vul die blaadjie in. Gee dit vir ons. Dit is net nog 'n manier om jou hand op te steek en sê, Here, die gordel van waarheid sal ek altyd dra. Amen. Amen. Dankie, Chris. Ek is 'n soldaat in hierdie weermag uit vrye wil en ek is ingeskryf vir ewig. Ek sal nie uit hierdie weermag bedank nie, maar sal aanhou dien totdat die Here terugkom of totdat ek sterf. Ek sal nie uittreë nie. Ek sal nie opgee nie. Ek sal nie gemanipuleer word deur mense of geïntimideer word deur die vyand nie. Waar my bevelvoerder my nodig het, daar sal ek dien. Of dit nou by die sonnaarskool of by die koffietafel is, by die Gideons of by my werk, waar die geleentheid gegee word om die koninkryk te help uitbrei, daar sal ek wees. God kan my gebruik, omdat ek myself beskikbaar stel. Ek is 'n soldaat, ek is nie 'n baba nie. Ek hoef nie gepamper lang te word nie. Ek hoef nie gestreel, gevlei of soos 'n kleintjie met 'n lepel gevoer te word nie. Niemand hoef my te roep, te herinner, te soebat of te smeek nie. Ek is 'n soldaat, ek is nie 'n lafaard nie. Ek is op my pos te ere van my koning. Ek gehoorsaam sy bevele. Ek loof sy naam en ek help bou in sy koninkryk. Niemand hoef vir my blomme te stuur, geskenkies aan te dra of lekkers uit te deel nie. Ek is toegewyd sonder die hoop van aardse beloning. My gevoelens kan nie so seer gemaak word dat ek opgee nie. Ek kan nie so mismoedig word dat ek uittreë nie. Ek kan nie soveel verloor dat ek my rug sal draai op my koning of my eenheid nie. Toe die Here Jesus my geroep het tot hierdie weermag, het ek niks gehad. Ek was niks. Nou is ek iemand en ek het alles. My lewe maak saak. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Ek triomfeer. Om my bevelvoerder en my medesoldate te dien, kan my nie moeg maak nie. Die vlees kan my aandag nie aftrek nie. Mense kan my nie van stryk bring nie. Siekte kan my nie keer nie. Geld kan my nie koop nie. Regerings kan my nie stil maak nie. En die vyand self kan my nie verslaan nie. Want ek is 'n soldaat van die Here. Al verloor ek elke aardse besitting, al verloor ek my lewe, bly ek steeds 'n wenner. Ek kan alles vermag in Christus Jesus. Selfs die dood kan my nie oorwin nie. En wanneer ek wel eendag hierdie slagveld van die lewe verlaat, sal ek bevorder word tot kaptein
en saam met my bevelvoerder regeer. Ek is 'n soldaat in sy weermag en ek marcheer altyd vorentoe. Elke plek waar ek die sool van my voet plaas, is die Here God se grondgebied. En ek sal nie 1 meter van hierdie grondgebied afstaan aan die vyand nie, want ek gee nie op nie. Ek is 'n soldaat. Prys die Here. Kom ons sluit die oë. Here Jesus, dankie dat ons opgeroep is tot hierdie stryd. Dankie dat U ons bemagtig deur U Gees. Ek vra Here dat U ons sal wys wat is die waarheid, wat is die leuen. Ek vra Here dat U vir ons die moed sal gee om staande te bly, om altyd die gordel van waarheid voor te hou as hoogste gesag om U naam se eer.